Hallo daar en baie baie welkom by ons aanlyn Bybelskool en ons reis met die brief aan die gemeente in Tesalonika. En dinge, jy vir die eerste keer by ons inskakel, wil ek jou net herinner dat daar al die ander verees natuurlik beskikbaar is op hierdie platform, maar meer nog, die notas is ook beskikbaar vir jou. Ons het ook gereël hierdie uitnodiging van as jy gebed nodig het, wil ons graag saam met jou bid. So stuur asseblief jou versoeke sodat ons saam met jou kan deel. Daar's 'n geweldige groot span wat ons die voorreg het om om by Kers van hierdie tyd wat samet ons bid en in in tree en regtig by die Here gaan sit met die versoeke en die behoeftes van mense en saam deel in hulle leed op hierdie wyse. Paulus leer ons mos uit hierdie brief hierdie oudste brief vir die eerste gemeente vir wie hy geskryf. So 8 maande nadat hy dit ongeveer gepland het, skryf hy en Silvanus wat ons nou al geleer het is, is Silas en Timoteus en hierdie gemeente en hy en hy herinner hulle gereeld aan dat hy vir hulle bid. En vandag gaan ons sien dat hy hulle ook weer nooi om saam met hom te bid. So ons wil saam met jou bid. En as jy dalk wel deelbes van 'n groep, wil ek jou ook van harte uitma, ons het ook op hierdie manier groepe wat op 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 platforms soos nie hierdie nie maar op so Zoom of Teams bymekaar kom en deel in mekaar se leed en en mekaar se vreugdes, wat saam wandel met die woorde van die Here. Ons my eie gesin is deel van so 'n groep en dit beteken vir ons regtig onsettend baie om op hierdie wyse ook te kan deel in ander se se lief en leed se vreugdes maar meer nog om saam met mekaar te bid en saam met mekaar te reis. So, ek wil jou uitnooi raak ook op die manier betrokke. Kom ons bid vandag dat die Here ook sy woord sal seën en in ons reis met hierdie besondere brief 'n dieper ontdekking sal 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 laat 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 maak en en So, laat besef. Vader, baie dankie dat ons die voorreg mag hê om om op hierdie tyd stilte kan wees met u woord. U weet hoe die klanke in my gedagtes op hierdie oomblik my my fokus van u kan af, afneem. Hoe die gedagtes en die lawaai om my. Daar is hierdie stadse lawaai en daar is hierdie lawaai van dootse stilte. Maar ek het so nodig om by u te hoor vandag. So help my waar ek ook al nou vir sit dalk vir my rekenaar, dalk met my foon, dalk luister ek hier na in die motor. Dalk is ek net besig om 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 met u oop Bybel op my skoot net te fokus op wat u wil sê, waar dit ook al is, mag ek regtig luister en hoor en antwoord op u woord. Dankie vir hierdie besondere brief wat ons vandag ook aanklaar maak nie. In Jesus se naam bid ek dat hier ons sal seën. Amen. Verlede week het ons by 1 Tessalonisense 4 gehoor dat Paulus sê vir die gemeente, maar volg ons voorbeeld, doen wat julle doen en hou daarmee voort. Die die benadering van julle het goed gedoen tot nou toe, doen dit nog meer. En die doen dit nog meer is veral gefokus op die liefde en die toewyding aan mekaar en aan die gemeenskap. Want Paulus, Silvanus en Timoteus self wel, hulle sê maar hierdie het mos daai liefde in ons lewe gesien. Ons lewe as voorbeeld, so volg dit na. En toe praat hy oor trou. Hy sê let julle toe op trou met mekaar om om in trou met mekaar te leef. Veral dan in die huwelik. Dat die huwelikspaare getrou aan mekaar moet wees wat ons in Hebreë 13 vers 4 se eerste gedeelte ook sien. En dan sê ons moenie mekaar bedrieg nie. En die bedrieg dan te doen met met regbreek. Ons moenie ons moenie ander se huwelike benadeel en beskadig nie. Ons moet elkeen ons eie huwelike getrou en heilig voor die Here hou in sy so omat ons maak leef want daar's nie tyd of plek vir pornia nie nê nee. daai seksuele losbandigheid wat ons ook sien hoe Paulus dit uitpak in Romeine 1 vers 18 tot 32 die hele konsep van pornia ook hier kom noem hy dit want sien die gelowiges was juis bekend vir hulle seksuele etiek vir hulle heilige lewens vir hulle omgee vir mekaar ook op hierdie manier want hoe kan jy jou liefde leef teenoor iemand anders deur juis ook hulle rustig te laat leef en deur hulle huwelike te eer en eerbaar te hou soos wat die Hebreërs 13 ook sê so sê Paulus dit ook in 1 Tessalonisense 4 en dan skryf hy sy fokus en begin hy praat oor die wederkoms en oor die ontslaapenes die gemeente was heel duidelik in 'n in 'n plek van verwarring en besorgdheid want wat gebeur nou met die gelowiges wat in die afwagting op die wederkoms sterf wat ontslaap en dan sê Paulus jy moenie daaroor bekommerd wees nie die die uiteinde die punt wat hy maak is wanneer Jesus weer kom en die en die in die ou Joodse tradisie sou praat van die Yom Yaveri dag van die Here die Parousia die wederkoms wanneer hy kom gaan ons en ons slapenis hulle wat ons vooraf gegaan het gaan ons by hom wees en dis die punt ons gaan vir altyd by hom wees dis die troostwoorde dis daarom ook die woorde wat hy vir die gemeente gee vertroos mekaar met hierdie woorde versterk mekaar met hierdie woorde En vandag kom ons by die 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 opsomming, die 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 slot, die die uiteindelike appel op die gemeente in die laaste hoofstuk. Kom ons lees saam 1 Tessalonisense 5 vanaf vers 1. Die wederkoms van die Here in die Griekse woord vir wederkoms natuurlik parousia. Oor die tyd en omstandigheid wanneer hierdie dinge gebeur, wanneer Jesus sal kom, is dit nie nodig om aan julle te skryf in Hebreërs tyd en omstandigheid in die Griekse Chronos en Kairos. Tyd kronologie, die gewone verloop van tyd, en omstandigheid hier in die Griekse woord Kairos is 'n baie spesifieke geleentheid. Kairos in in die Johannesevangelie dui op die godgewilde ingrype, die godgewilde oomblikke, die lewensveranderende oomblikke. So terwyl daar Chronos in ons lewe is, die kronologie, is daar hierdie Kairos momente wat jy kan sê ek weet verseker, daardie oomblik, daardie geleentheid, daardie ontmoeting, daardie gesprek was ek God gewilde en 'n God geïnspireerde afspraak of 'n ontmoeting of iemand wat ek ontmoet het in my lewe of 'n pad wat ek gestap het of 'n geleentheid wat ek gekry het wat ek weet ek weet dat ek weet dat ek weet die Here se hand was daarin. En nou sê Paulus, dis nie vir julle om die kronos of die kairos te weet nie. Ons het dit ons by Jesus geleer nie waar nie. Jesus het gesê dat selfs hy nie eers weet wanneer daardie dag gaan gebeur nie. Nie belangrike daarvan is nie dat ek en jy moet ergens werk met 'n resept sodat ons kan sê wel ek weet dat ten minste ek nog so jaar en 'n half het om goed droog te maak sodat wanneer diere kom ek dan my sake daarmee kan regmaak nie soms het ons hierdie idee dat eendag op my hospitaalbed op my sterfbed dan gaan ek geleentheid kry om my sake reg te maak maar tot dan net dan gaan ek laat vai gaan ek so wild leef as wat die lewe vir my die kans gee dis juist omdat ons nie weet nie dat ons paraat en wakker moet wees. Dat ons die geleentheid kry. En Paulus gaan dit nou ook uitpak. Jy weet self maar al te goed dat die dag van die Here onverwags kom soos 'n dief in die nag. Nou 'n dief in die nag is 'n baie negatiewe beeld. Maar Paulus skets dit hier as 'n vergelyking, 'n simile sal hy Engels sê, om te kom sê maar die die onverwagsheid die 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 feit dat jy jouself nie daarvoor kan voorberei nie is wat jy hierin gedagte moet neem. Die dag van die Here kom soos wat Petrus so geskryf dan 2 Petrus 3, soos 'n die dief in die nag. Wanneer die mense sê alles is rustig en veilig, sal hy ondergang hulle skielik oorval soos geboortepyne 'n swanger vrou en niemand sal ontskom nie. Dis 'n baie negatiewe stelling nie waar nie? Watter mense praat daar hier van? Van alle mense Maar die konteks van ons duielik maak dat hy hier verwys na ongelowiges. Na hulle wat die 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 ryk halsende hand van die Here wat vol genade en waarheid is, vol liefde en omgees wat dit verwerp. Wat die evangeliese goeie nuus verwerp. Dis hulle van wie hy hier praat. Hulle wat dink dat hulle so gerus is in die lewe. Wat hulle so dood rustig is dat hulle in wese rustig dood is want wat Paulus sê is hulle sal nog dink alles is rustig en veilig. Anders gesê alles is voorspelbaar en gemaklik. Alles is binne my beheer en alles is kalm en goed. Hoekom my bekommer oor enigiets? Want my lewe en my beheer is, is is genoeg. Dis al wat ek het en al wat ek nodig het. Dan oorval die parousia, die wederkoms van Jesus, hulle onverwags soos geboortepyne. En hierdie beeld van geboortepyne is eie aan die Joodse tradisie is hy en die en die Hebreërs se verstaan daarvan dat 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 die enigste wat onverwagsou kom en skielik sou gebeur sou soos geboortepyne, weet sonder dat hulle sou routine in 'n vrou. 'n Vrou sou nie weet wanneer sy die oggend wakker word wanneer haar geboortepyne sou kom nie. Sy sou dalk die maande kon tel, maar sy sou nie weet wanneer daai dag is wanneer haar water breek nie, wanneer die geboortepyne kom nie en die intensiteit van die seer wat voorlê, wat 'n gegewe was in daardie tyd vir al dat sany so self daarvoor kon voorberei nie. Wel Petrus ag Paulus sê daai geboortepyne gaan jou oorval. En dit kom verseker en niemand sal dit kan ontglip nie. Maar broers in hierdie konteks. Julle, en julle is die gelowiges. Julle leef nie in die duisternis nie. Die dag sal julle nie soos 'n die dief oorval nie. So terwyl die dag, die nag en die dief is die gelowiges in die dag en is hulle paraat en wakker. So dit is die hoop. Julle is mense van die lig. Soos 1 Johannes 1:7 sou sê, soos Johannes 1 sou sê dat Jesus se lig skyn in die duisternis, die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Soos Matteus 5 sou sê, julle is die lig en die sout vir hierdie aarde. So die identiteit van gelowiges is, is dat hulle lewe is nie 'n lewe in die nag nie. En ons weet die kat knyp in die donker, nê. Nee wat word in die donker geknyp. Want die donker en dit wat in die donker gebeur is altyd 'n vergelyking of 'n beskrywing van die bose, van dit wat verkeerd is. Maar geloof wag is, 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 is as dit verander. Hulle is as dit ware uit die donker gegryp en na die lig toe gebring. Ons Psalm 90 praat van die Here wat wat ons sonde so uitbring soos vanof die duisternis na die lig toe. En Paulus kom sê, "Maar julle leef nou in die lig." En mense van die lig is nie bang vir die donker nie. Mense van die lig is nie bang vir die onvoorspelbare, onbeheerbare, onbeplanbare, onberekenbare wederkomste van die Here. Jy leef in die lig, die dag sal so jou nie oorval nie. Dis die hoop. En dan beskryf Paulus wie ons is. Hy sê: "Julle is tog almal mense van die lig, die mense van die lig, die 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 Judeërs het die gewoonte gehad om te praat van iemand as 'n seun van" En wat ook al die beskrywing daarna is, sal 'n beskrywing wees van dit wat hierdie persoon oorheers. As jy 'n seun van ongeregtigheid is, dan beteken dit jy's iemand wat die hele tyd ongeregtigheid pleeg. Maar julle is kinders van die lig, mense van die lig, so die lig oorheers alles wat julle doen. Mense van die dag. Ons is nie van die nag of die duisternis nie. Ons leef in die lig. Laat ons dan nie slaap soos ander nie, maar laat ons wakker bly en nigter wees. Vir so teenoor die slaap en die oorrustigheid is die wakker en dan die belangrike woord nigter. So ons is nie bedwelmd nie, ons is nie onder die invloed van iets anders nie. Augustine het dit volgende gesê: The last day is a secret that every man of that every day may be watched. The last days a secret that every day may be watched. Wat se Augustinus daardie die die laaste dag, die wederkoms van die Here, moet almal van ons na uitkyk en reik halsend na uitsien want dit kom onverwags. Maar as in die dag is dat jy nie onvoorbereid wees vir wanneer Jesus kom nie. Vers 7 die wat slaap is van die nag en die wat hulle dronk drink is van die nag. En die dronk drink natuurlik is 'n is in die in die wêreld van van die Tessaloninsense gekoppel aan afgodery en afgodstempels en afgodsdiens wat natuurlik dan gelei het tot afgod afgodsfeeste en daarmee saam die absolute dronkenskap en porneia, die seksuele losbandigheid. En dit alles is is, is tekenend vir Paulus van mense van die nag. Dit is 'n beskrywing van hulle lewe, maar hulle is nie daar nie. Dit so is daarom die die onder die invloed wees van drank wat natuurlik al jou filters wegneem en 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 al jou regte keuses wegneem en maak dat en ek wil dit sien mense oral op op soveel platforms sien jy hoe, hoe hierdie ombedwelend te wees of onder die invloed te wees jy's maak dat mense goeiers doen wat hulle in die normaal nie sou doen nie Daarom Paulus sê Paulus net maar dis nie wie jy is nie. Jy is nigter en jy is wakker, jy is mense van die lig. Maar ons wat van die dag is vers 8 moet nigter wees. So teenoor die bo genoemde, teenoor die dronkenskap en die onder die invloed wees, ons moet nigter wees. Ons moet geloof en liefde as borsharnas dra. Nou die borsharnas hierdie is die eerste beskrywing van Paulus van 'n wapenrusting. Ons gaan sien dat hy dit 'n paar keer doen. Die bekendste waarskynlik daarvan is in Efesiërs 6 wanneer hy die volle wapenrusting beskryf of gebruik as 'n beeld om vir gelowiges te help om in hierdie wêreld staande te bly. Nou hy sê hier eerstens dat ons het 'n borsharnas wat ons emosies beskerm. En wat is dit? Liefde en geloof. Ons weet mos dat liefde, geloof en hoop is Paulus se drie bekende woorde wat hy so so baie keer bymekaar sit en dat dit so die die tekenende beskrywing is van 'n gelowige iemand van geloof hoop en liefde. As jy onthou dis hoe 1 Korintiërs 13 ook mos meer eindig en die grootste hiervan is die liefde. Maar liefde en en geloof wat jou emosie beskerm beteken dat wanneer daar valse beskuldigings is, valse aanklagte is, wanneer daar verwerping is, of onsekerheid of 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 wat dit ook al is wat die vervolging sou sou beskryf wat die gelowiges beleef het, sê sê maar onthou jy het 'n borsharnas wat jou emosie beskerm. Beskerm jou hart, né? Nee en en dis van liefde en geloof en die hoop op verlossing as helm. Want sien ons emosies en ons denke het so groot effek op ons geloofslewe. Romeine 12 hom sê ons denke moet vernuwe. Nou wat se denke en Paulus gebruik hier dieselfde beeld in in Efesiërs 6. Wat is dit wat ons as as helm moet opsit om ons denke te beskerm? Verlossing. Sien ons moet dink en leer dink as verloste mense. In jou denke word ek en jy beskuldig, in jou denke word ek en jy aangekla. Ons denke is baie keer wat waar ons die oorlog beleef. Daarom sê so Paulus vir die gemeente in Korinthe, "Ons nie om elke gedagte gevange en ons bring dit onderhewig en ondergeskik aan Christus." Hoekom? Want dis vir die oorlog baie keer plaasvind in ons lewens, in ons denke. Ons begin verkeerde goed begin dink of op 'n verkeerde gedagte begin hardloop mee of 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 daar op teer dan dan neem dit ons emosies en agens ons besluite op op hol en en dan verloor ons perspektief. So daarom neem nie gedagte gevange. So wat het ons as 'n as 'n valhelm wat ons gedagtes beskerm? Die feit dat ons verloste mense is. So sit dit op in hierdie wêreld van donker leef met liefde en geloof, leef met verlossing. Hy leef die nuwe lewe van Christus. Vers 9. Vanaf wie ons nou is en en ons te midde van 'n wêreld wat anders is, het Paulus na die verskoep of die fokus op wie God is. Vers 9. God het ons tog nie bestem om gestraf te word nie. O, dis goeie nuus daai. God het ons nie bestem nie. Dit was nie God se wil om ons te laat straf nie. Hy wil ons red. Ek wil Johannes 3:16 en 17 ken ek en jy mos goed sien nikienie gaan lees dit graag. Gaan lees Jesaja 33 vers 11. Wat praat oor God se hart. Hy wil nie hê dat iemand gestraf word nie, dat iemand verlore gaan nie. 2 Petrus 3 vers 10. Dis nie God se wil dat iemand verlore gaan nie. Om hier en sê Paulus dit. Hy het ons nie bestem om gestraf te word nie, maar om deur ons Here Jesus Christus verlos te word. Daai was ons bestemming. Daai is God se wil. Daarom sê Romeine 8 sê daar's geen veroordeling vir die wat in Christus is nie. Hy het ons bestem om gered te word. Gered soos wat Romeine 1:16 en 17 beskryf, die evangelie se krag tot redding, soos uit doodsgevaar uit. Soos 'n drenkeling wat besig is om te verdrink, dan kom die redding en jou neem jou daaruit en red jou. Jaar om kan jy nooit op jouself roem nie. Want is die goeie nuus van Christus, dis Christus self wat jou red. God het ons nie bestem om verlore te gaan nie. Ons is nie geskep daarvoor nie. Ons is geskep om by Hom te wees en daarom word ons gered in verloss deur Jesus Christus. Daarom is die laaste woorde aan die kruis dit het gesê, die die prys is betaal. Want hy het ter wille van ons gesterwe, hy het in ons plek gesterwe. Ons was die rede hoekom hy gekom het. Ter wille van ons, in ons plek het hy die sondebok geword. Of ons by sy koms nog lewe of vrees dood is, sodat ons saam met hom kan lewe. Weet jy wat se Johannes 17 vers 3 oor die ewige lewe? Jesus self sê dit. Hy sê en dit is die ewige lewe, Vader dat hulle U sal ken en Jesus Christus wat deur U gestuur is. Sy ewige lewe is verhouding. Dis ken, dis intiem, dis naby. En ons is bestem daarvoor gewees. God het ons gedroom en gewil om Hom te ken, om met Hom te wandel. En Paulus kom sê vir hierdie gemeente, te midde van hierdie wêreld van vervolging, hier's julle troos, hier's julle hoop. Kom ek sê vir julle wie God is, wat sy hart is. Sy hart is dat ons by Hom sal wees. Daarom vers 11, praat mekaar moed in en versterk mekaar dan. Want hy het dit gesien in 1 Tessalonisense 4, maar hy sê dit ons sien dit ook by die Hebreërs skryf in Hebreërs 10 en Hebreërs 12. Versterk mekaar, moedig mekaar aan, neem mekaar saam. O, o, het ons mekaar nie nodig nie. Veral in 'n wêreld waar die vervolging en die dwaalleer en die dwaling die heeltyd op ons is, waar die kritiek die heeltyd op ons is het ons nodig om mekaar se hande te vat en mekaar te versterk. Praat mekaar moed in met hierdie woorde, soos julle reeds doen. Soos Paulus op Barken nou al gedoen het, julle doen dit, doen dit nog meer. Julle praat mekaar moed in, doen dit nog meer. En dan kom hy by die laaste opdragte en is baie praktiese raad wat hy vir die gelowiges gee oor hoe hulle moet leef. Onthou tot op daai stadium was daar geen teks geweest wat hulle op kon kon fokus behalwe die Ou Testament wat hulle gehad het nie. En daarom is die briewe wat geskryf is, dit wat ons in ons Bybel het, so belangrik. Want ons het opskryf wat God se wil is. Daar's nie 'n 'n ondubbelzinnigheid daaroor nie. Dis nie onduidelik nie. Dis vir jou en vir my om te gaan kyk en ons lewe daarop te reflekteer en sê maar dis wat geskryf is. Dis wat dit was net na die hemelfaart in die kort tydjie nie daarna toe die kerk gevestig is. Hierdie Here sê dis hoe ek wil hê my kerk moet wees en moet leef. As dit toe waar was, dan is dit ook waar vandag. Hoor hierdie baie praktiese raad en jy kan hierdie vergelyk natuurlik met dele soos Romeine 12, Efesiërs en en die ander briewe wat Paulus gedoen het, maar veral die fokus op die nuwe lewe en hoe dit prakties uitspeel. Broers, en hier is 'n inklusiewe woord wat vir broers en susters natuurlik tel. Ons vra julle: Erken die mense wat so hard onder julle werk. Nou hierdie hard onder julle werk, die die Griekse woord is koriao. In Korea o is is die beskrywing van 'n atleet wat verskriklik hard oefen en dan deelneem en die wenstreep bereik en die prys behaal, wat die erkenning kry. So iemand wat toegewy tot op die einde volhard. Erken die mense wat so hard onder julle werk en julle in opdrag van die Here lei en teregwys. Heel duidelik vir hierdie eerste jong gemeente was leierskapsuitdaging gewees. En nou kom sê Paulus ek wil julle help om te fokus op die mense wat die verantwoordelikheid het om jare te lei en die woord te regwys is nie 'n vingerwys nie. Dis nie oor die vingers slaan nie. Dis 'n bemoedigende, versterkende, aanmoedigende daad. Wat ons sien in die hart van Paulus wanneer hy so sê ek sou liever verlore raap solank soolank julle gered kan word. Wat wat se Here maak het gebloei. Maar hy praat oor die bekommernisse wat hy oor die oor die gelowiges het. Hierdie brief is die eerste bewys daarvan die diep omgeet. Dis die teregvyising. Dis die ek wil so die beste vir jou hê. Ek wil so saam met jou die beste vir vir jou hê dat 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 dit wat jy doen, nee, dit pas nie by die nuwe lewe in Christus nie. So kom ek stap saam met jou. Kom ek maak jou hande sterk. Kom ek sit my my arm hier onder jou en dan en dan stap ek saam met jou. Sodat jy kan leer wat die Here se beste vir jou is. En jy in opdrag van hierdie lei en teregvyis. Hier is 'n emosionele las wat die leiers het. Ga lees gereus Romeine 15 vers 14 ook hieroor. Betoon en liefde die hoogste agting aan hulle terwille van hulle werk. Daar's 28 keer wat die woord hyper en dan gekoppel aan 'n werkwoord in die Nuwe Testament voorkom en Paulus gebruik dit nie minder nie as 20 keer homself in sy briewe. En wanneer Paulus hier die Griekse woord gebruik, dan sê hy betoon aan hulle die hoogste agting wat moontlik is. Die woord, die hoogste daad is die allerbeste. Jy kry nie hoër as dit nie. So betoon eer aan hulle. Nou dis 'n wêreld van eer en skamte. En wat Paulus sê, betoon lei eer en weet aan aan die leiers in, in in jou in jou groep. Betoon hier en hulle wat die verantwoordelikheid vat om voor te stap wat die emosionele las van hierdie gemeenskap op hulle neem wat die wat die soeke na die wil van die Here so ernstig opneem dat hulle julle wil kom versterk en julle wil kom aanmoedig in julle wandel met die Here betoon die hoogste agting aan hulle ter wille van hul werk en dan hierdie baie mooi beskrywing leef in vrede met mekaar dis die sleutel van 'n oorgeloofsgemeenskap blyk like, 'n gemeenskap van vrede invadering en, en om ander eerste te stel. Vers 14 ons druk julle dit op die hart broers, wys die leeglers onder julle te reg. Na die leeglers, ons gaan dit ook sien in die tweede brief aan die gemeente, is hulle wat letterlik rondgelei het en gesê wel die die wederkoms kan enige tyd kom. So ja, kom ons wag nou maar daarvoor. Hulle wat nie deelgeneem het nie, hulle wat nie hard gewerk het nie, hulle wat nie hulle kant gebring het nie policies market by duidelik vir die gemeente. Dit wys hulle daarop. Weet, help hulle daarmee, wys hulle te reg. Moet dit nie stil bly daaroor nie. Moet dit nie net aanvaar nie. As jy vir hulle wat rond lê en niks doen nie, dis tyd om op te staan en jou kant te bring. Praat die klein moediges moed in. Waarskynlik gelowiges wat vanweë hulle vervolging in die uitdra van die evangelie moed verloor het. So so wys daai mense te reg in hierdie groep, praat hulle moed in. Wees daar vir hulle. Help die swakkes. En mense wat swak is, is gewoonlik mense wat wat skaam is. Mense wat nie om hulp vra nie. Nou wat wat sê Paulus? Kom nie onder hulle in. Kom tel hulle op. Onthou ons leef in vrede, nê? So dis belangrik, help hulle. Wees met almal geduldig. Kan jy sien hoe mooi gemeenskap hierdie is as dit hierdie geleef word? Wanneer jy wat geduldig is met mekaar, mense wat mekaar aanmoedig, mense wat daar is vir mekaar, mense wat mekaar net los dit elke net kan doen wat hy wil en dat die wat wil dros kan nou maar dros nie. Nee nee nee. Ons het 'n fokus. Maar dis geklee in 'n hart. 'n Hart wat gedeel word. Om sorg dat niemand te ander mens kwaad vir kwaad vergeld nie. Hoe ons sien dat sy so, mond in Romeine 12 en Paulus sê as jy juis dit reg doen dan dan maak jy iemand anders vuurooi van skaamtes in die 83 vertaling. Beëwering julle liewe altyds vir die belange van julle medegelowiges en van alle mense. Jesus het ons gesê hoe die hoe die gebooie werk nê liefde vir God en liefde vir mekaar. Maar liefde vir mekaar soos liefde vir jouself. So wees lief vir ander asof hulle jy is. Dis die beginsel ons daar agter en baie vir julle vir die belange van ander. So moenie na binne gerig leef nie. Kyk nou, maak jy dit beter vir ander. Is so dit nie die mooiste mooiste vraag in die oggend om jouself te vra, hoe maak ek dit beter nie? Hoe maak ek dit beter vir my huweliksmaat? Vir my huisgesin. Vir die mense wat ek teekom. Hoe fokus ek op hulle sodat hulle kan weet hoe belangrik hulle vir Here is en lief hy hulle het? Maar hoor mooi wat wat hier gebeur. Wanneer Paulus sê die belange vir die gemeente gelowiges en van alle mense, daar deesluit hy niemand uit nie. En en vir gelowiges wat sê ek sorg vir my mense, hulle moet hierdie lees. Vir gelowiges wat sê ek kyk net vir my gemeenskap, hulle moet hierdie lees. Want alle mense in die gemeente van Tesalonika sou beteken hulle wat anders etniese afkomste het, wat ander taalig is. Ek wil dit was 'n kosmopolitiese stad gewees. Sodat sou wees al die kleure en gehere van die antieke wêreld. Al die al die filosofieë en die godsdienstige neigings. Julle moet daar wees vir hulle. Julle moet opdaag vir hulle. Want deur hierdie inklusiewe openheid van liefde en uitreik en die belange van ander reg op jou hart te dra, wys jy iets van God se hart vir alle mense. Vers 16. Wees altyd bly. Hy ah, is 'n goeie standaard. Filippense 4 vers 4 ken ek en jy mos. Maar geduldig. Jou vertaling so sê bid sonder ophou. Bid deurlopend. Die die woord geduldig, daar kan jy koppel met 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 'n hoes wat nie ophou nie, soos wat Paulus gebruik het in 1 Tessalonisense 1. Wanneer hy sê ons bid so gereeld vir julle, ons bid voortdurend vir julle. So bid sonder ophou. Wees in Alle omstandighede en dink nou mooi oor die omstandighede van vervolging wat hulle hier beleef. Wees in alle omstandighede dankbaar. Ons het onlangs as jy deel was daarvan in Oktober maand het ons die die dankbaarheidschallenge gedoen. Hoe om met dankbaarheid te leef. En en Paulus gebruik hierdie en is so mooi maatstaf. Ons sê wees in alle omstandighede dankbaar. Soos hoe so vandag kom ons sê ook om die braaivleisvuure. Want dis wat God van julle verwag moenie die werking van die Heilige Gees teenstaan nie. En die en die werking van die Gees sien ons bring die vrug van die Gees na vore. Die Gees wat die Parakletos is, in die werkwoord Parakaleo is aanmoediging. So die Gees se werking in ons lewe is ons om ons al hoe meer soos Jesus te maak, om ons heilig te maak, om ons aan te moedig. Moenie professiegeringskat nie. Profesieyty op die wil van God. Toets dit en behou wat goed is, belangrik, die toets by weg van wat sleg is, want dis wat gelowiges doen. Ons leef nie in donker nie. Wederdie mooi wens. Seën groet gebed. Mag God wat vrede gee, julle volkome aan hom toegewyd maak. En julle geheel en al, na gees, siel en liggaam so bewaar dat julle onberusbrik dis heilig. Sal wees wanneer ons Here Jesus kom en hoor hoe seker is hy. Hy sal dit ook doen want hy wat julle roep is getrou. Soos hy skryf in Filippense 1:6. Broers bid ook vir ons. Ons bid vir julle, maar bid ook vir ons. Groet al die meeregelowiges met 'n soen van Christelike broederskap. Hier is weet as die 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 absolute waarheid hiervan is, groet mekaar vriendelik. Die relatiewe hiervan is binne die konteks wat aanvaarbaar is. En in hierdie geval was die soen van die Christelike broederskap die die maatstaf geweest wat die gelowiges onderskei het. In die naam van die Here dring ek by julle daarop aan dat hierdie brief vir al die gelowiges voorgeles word Want hier is die eerste brief as teks wat hulle het want op hierdie manier kom sê Paulus, Silwanus en Timoteus dis hoe diep ons vir hulle omgee. Die genade van ons Here Jesus sal by julle wees. Wat 'n mooi seëngebed. En hiermee sluit hy hierdie brief af van aanmoediging en van bemoediging. 'n Brief van diep omgee waarin ons Paulus se hart sien. 'n Brief wat jou en my herinner om meer te doen, is wat ons nou doen om vas te byt en nie op te hou nie. Dankie Here hiervoor. Dankie vir 1 Tessalonisense 5. Help ons om altyd dankbaar te wees, help ons om voortdurend te bid, help ons om diep om te gee en te leef as mense van die lig in Jesus se naam. Amen. Amen. Mooi week vir jou. Sien volgende keer wanneer ons met die tweede brief afskop.